Goedemorgen, Doc Matt wat praat. Oral waar ek kom is die mense besig om te praat oor die natuur is so die mekaar. Dinge is heeltemal die mekaar. Dit is stormweer, dit is winde en allerhande snaakse dinge is besig om rondom ons te gebeur. Maar my liewe vriend, hierdie goed gaan gebeur, want ons is in die laaste tye en die woord van die Here sê in die laaste dae gaan hierdie dinge gebeur. As ons maar nou net kyk na die aardbevings in Syrië op hierdie stadium en onder andere Nieuw-Zeelandse verspoelings en dan ons eie land, as ons kyk in Newcastle en Boon en in Mpumalanga en oral waar daar verspoelings is, dan is dit ons nou maar tekens van die tye. Daar is van hierdie Afrika state waar dinge baie sleg gaan rondom hongersnood en daar is mense wat sê die wederkoms, nee, dit gaan nie gebeur nie, dit is net 'n mythe. Ek wil vir u sê, kyk maar net na die natuur. Hef jou oë op, want die koning is aan die kom. Jesus gaan sy bruid kom haal. Die wederkoms is baie, baie nader as wat ons dink. My liewe vriend, leef elke oomblik, asof het jou laaste oomblik is, maar leef dit in Christus. Herlewingsgroete.